Hallo Jelle. Man, ik weet niet of ik mal is of wat aangaan nie. Maar ik weet niet, ik heb net een gevoel. Ja. Kijkie, als papi Sans die werk kom, dan papi strijd in die kamer. Nou wonder ik, wat is die binnen? Ik het toen maar gekeken onder die koe hier. As Sarafina onder die koe of wat gaat aan? Die Jelle maak daarom niks gekry nie, maar iets is nie lekker nie hoor. Iets is regtig nie lekker nie. Ek weet nie wat het is nie, maar iets is nie lekker nie. Die man wil net nie binne wees. En ek weet nie, maar ek het gekyk Jelle. Nou is ek mal. Of makeer ek iets Jelle. Jelle gaan nie sê ek is siekie. Jelle gaan nie sê ek is mentally siekie, want ek is nie siekie. Iets is nie lekker nie.